Goeiemôre. Baie welkom by vanoggend se Saamwees. Ek is hierdie week gekonfronteer met 'n familie wat deur 'n hartseer tyd gaan. Wat bewus is van hulle verlies omdat hulle iemand aan die dood moes afstaan. Miskien as jy hierna luister, sê jy, ek verstaan so iets daarvan, so iets het dalk jou ook al oorgekom. En ek het gewonder die aand toe ons ontmoet het en lekker gesels het met mekaar, die grootste behoefte wat hierdie mense het, is om getroos te word. Hoe word ons getroos, en veral as ons deur moeilike tye gaan? Dan dink ek sommer dadelik aan Jesus se gesprek met sy disippels kort voor sy dood. Ek blaai in my Bybel daar na Johannes 14 toe en ek lees vir hierdie familie hierdie teksgedeelte met die hoop dat hulle troos daarin sal vind in die waarheid wat Jesus daar met hulle deel. Ek lees graag saam met julle daaruit Johannes 14 vers 16 tot 18. En dis eintlik so 'n wonderlike gedeelte waar Jesus 'n waarheid kom gee vir sy disippels, maar wat ook vir ons so waar mag wees. Ek sal die Vader vra en hy sal vir julle 'n ander voorspraak stuur om vir ewig by julle te wees. Julle, naamlik die Gees van die waarheid. Die wêreld kan hom nie ontvang nie, omdat hulle hom nie sien en hom nie ken nie. Maar julle ken hom, en omdat hy by julle bly en in julle sal wees. Ek sal julle nie as weeskinders agterlaat nie. Ek kom weer na julle toe. Wat 'n wonderlike waarheid om te hoor. Selfs om te dink daardie nag, dat toe Jesus hierdie gesprek met sy disippels gehad het, dat hulle waarskynlik nie eers verstaan het nie, maar later eers begryp het. 'n Ander voorspraak, 'n parakletos, die een wat vir ons sal intree, die een wat ons sal troos, die een wat by ons sal wees. Kom ons bid saam. Here ons Here, dankie. Dankie dat U die Vader gevra het om vir ons 'n ander voorspraak te stuur. 'n Voorspraak wat vir altyd met ons sal wees. Here, in tye wat ek dalk troos of bemoediging nodig het, mag ek dit onthou dat U altyd by my sal wees. Dat U vir my sal intree, dat U vir my pleit, dat U my sal bemoedig en dat U my sal troos. Dankie, Here. Amen. Mag jy 'n mooi en 'n geseënde dag hê. Mag jy dalk getroos wees met die woorde van die Here Jesus. Ek sal vir julle 'n voorspraak stuur. Mooi bly.